Winners. Ah, Thijs, ek was mos ook 'n stout kind gewees. Verhoudings en verhoudings uit was mos my anatomy. Het hy gesê in 'n ander song wat nou oor die ding. Hier is sy music wat dieper meaning en context bring. Groot geraak sonder 'n toppie was maar net die start. Was fyn my lewe lank, but sien nou hoe het my afkraak. Moes leer by die wêreld hoe om mos 'n man te wees. Kan nie sê ek goed geleer, 'cause daai rol is nog steeds distorted. Groot geraak met net my moeder, baie lief vir haar. En sy het gehustle vir haar kinders, sy is so superma. Haar lewe was maar ook nie easy, maar het sterk gestaan. Kom ons focus op die message, hoor het gou my hart. Was vir my tweede jaar in graad 8, toe los ek skool. Het nie so mooi gedink, cause die problems was te veel. Ek sal nie sê dat ek regret it, 'cause I really don't. But soms dan raak die lewe bitter, maar ook bietjie tough. Wou in verhoudings wees, wou ook important wees. Maar my verhoudings was so fake en het my afgekraak. Was in depressie, het gewonder hoekom dinge eindig. Maar my gedagtes het my net bly en verkeerd gelei. Het baie changes gemaak om net kan in te pas. Miskien is hy die way hoe ek die recognition kry. Miskien is hy die way hoe hulle bietjie langer bly. Maar dit het min gehelp, 'cause hulle het nog steeds gegly. Het later ook begin wonder, is ek al persoon wat ken hoe werk die lewe en hoe om liefde te gee? 'Cause almal wat ek dra is los my met die grootste seer. Toe klap ek bottles om kan te vergeet van die pyn. What a shame, dit het ook min gehelp. 'Cause na die fun times, toe voel ek maar nog steeds dieselfde. En on some days, yo, toe voel ek even worse. 'Cause toe ek dronk was, toe doen ek mos die domste goed. Die tipe goed wat sou by jy nooit sou gedoen het nie. Die tipe goed wat sou by jy so never aangedink het. Die tipe goed wat sou by jy nooit sal oor trots is. Die tipe goed wat jy never sal wil oor praat nie. En hy sê dan my guys, ja, maar let the past. But you can never let your past nou beskryf your future. Crooked sticks draw straight lines, ja, kyk na my. Was verlore in my sonde, God het my vrygemaak. Ek kan nie credit vir dit vat nie, ek het niks gemaak. Ek was verlore in my sonde, wil my lewe vat. Ek het gesoek vir die liefde, 'cause het te min gehad. Wat ek gesoek in verkeerde plekke, daai was die fout. En al wat ek nog wil sê is, moenie laat die druk en pyn van die lewe jou nou breek nie. En jy is hier 'n mistake. Ja, ons almal maak ons foute, maar is part van die journey. So stof jou af, my bro, en try maar nog 'n keer. 'Cause al wat in jou pad staan is jou eie mind. As a man thinketh in his heart, so is he. Change your mindset, brother, that is your biggest enemy. Doen jouself 'n guns en maak net seker dat jy ken vir Jesus en hy ken vir jou. 'Cause at the end of the day, dat is al wat saak maak. Laat hy vir jou change. Laat hy vir jou wys hoe he intended you to be. En onthou, dat is vergifnis. Maak nie saak waar jy is of waar jy was of wat jy gedoen het nie. For God so loved the world that he gave us his son. While we were yet still sinners, Christ came to die for us. Hy het 'n way gemaak vir ons en hy het vergifnis available gemaak vir ons. So roep hom aan voordat dit te laat is.